Ek is Susan Strydom. Ek is 'n onderwyseres hier by Fichardpark Laerskool, maar ook die FCSV koördineerder van ons skool. Hier by ons skool het ons FCSV vir graad 4 tot 7 leerders en ons gebruik die treespan van Doxa Deo om ons te kan help om lesse te kan aanbied en die lofprysing te kan doen. Hulle is regtig waar 'n wonderlike span en hulle doen dit op so 'n kreatiewe manier en hulle het elkeen 'n hart vir die Here wat regtig waarskyn waarmee hulle hierdie kinders van ons bedien. Hier by die FCSV is dit regtig ons hart om die kinders te kan bedien met die evangelie sodat die kinders hulle harte vir die Here sal gee en dat die Heilige Gees dan in elke kind se hart kan kom werk. En soos wat die Heilige Gees in elke kind se hart werk, sal hierdie waardes nie vir hulle 'n moed word of 'n werk word om uit te leef nie, maar dat dit regtig waar uit daai kernpunt van om 'n kind van Jesus te kan wees, te kan optree en vir ander maatjies te kan wys dat dit regtig waar 'n fees is om 'n kind van die Here te wees. Eerlikheid. As ons toets skryf, mag ons nooit by mekaar se werk afkyk nie.